Kruikie my lykie liefste ding, hoe moet ek maak met die tingeling? Die boom en dwa en die trom word stop, hoe moet ek maak met die ligte kop? Hoe moet ek maak met die ligte kop? Kruikie my lykie, wat moet ek sê? As die dinge hier teen my hart kom lê, hoe moet ek stert gooi? Hoe moet ek draai as jou hare al voor my oë waai? As jou hare al voor my oë waai. Carolina Melanie, my keel trek styf, en die rimpelvel hardloop al oor my lyf. Hoe moet ek praat? Wat moet ek sê as die swaarheid plat op my tong